Goeiemiddag julle, dit is so lekker om weer met julle te gesels hier van Goeie Nuus gemeente af in Wolmaran stad. Ek hoop en ek vertrou dat dit ook met jou goed gaan. Ek wil met jou net hierdie een skrifgedeelte vandag deel. Spreuke 19 vers 17 wat sê: Wie hom oor 'n arm mens ontferm, gee 'n lening aan die Here en hy sal hom ten volle vergoed. Dit klink nogal vir my of hierdie een van die beste beleggings is wat 'n ou kan maak. Ons sit in 'n tyd waar dit ekonomies so onstuimig is om ons en onseker is. En tog kom die woord van die Here hier en sê, as jy regtig 'n goeie belegging wil maak, maak 'n ewigheidsbelegging. Wat is 'n ewigheidsbelegging? Dis om te gee in die koninkryk van die Here. Dis om te gee vir die werk van die Here, dis om te gee vir armes. Hier sê die woord duidelik dat as ons vir die armes sorg, maak ons eintlik 'n lening aan die Here en hy sal ons vir dit vergoed. Mense, jy sal saam met my stem, ons leef in 'n tyd waar dit met baie mense bitter swaar gaan. En ek wil 'n ernstige beroep op jou doen. Dat jy om jou sal kyk waar daar nood is, om jou sal kyk waar mense behoeftig is, en dat jy sal gee. Ja, ek wil sê, dis belangrik vandag, ons moet ons tiendes en ons offerandes gee waar ons aanbid. Jy kan nie gee vir die armes en sê, dis my tiendes nie. Jou tiendes gaan na die skatkis toe. Dis waar jy aanbid, dis waar jy geestelik gevoed word. Maar dan is daar ook 'n belegging wat ek en jy moet maak aan die armes, aan hulle wat swaar kry. Ons gemeente self gee baie op hierdie stadium vir behoeftige gesinne. En ek wil jou vra, ons het tans ook 'n projek saam met Verwes Welsyn waar ons kerspakkies pak vir behoeftige gesinne oor Kersfees. En jy kan ons kerkkantoor nader, jy kan vir Amanda Hever nader, haar nommer sal ook hier verskyn, of die kantoor van Verwes Welsyn. En ons wil jou vra om 'n gesin in hierdie kerstyd te borg en iets aan hulle te gee. Maar ook waar jy is, om jou, waar jy nood sien, waar jy behoefte sien. En dan sê die woord so duidelik dat jou linkerhand moet nie weet wat jou regterhand doen. Ons moet nie uitpas sy aan wie ons gee en waar ons gee nie. Ek wil jou vra dat daar waar daar behoefte is in jou onmiddellike omgewing, daar waar jy bly, nie noodwendig hier by ons nie, oral in die land, gee, voorsien, al is dit net kos, al is dit deur middel van 'n gebed, wat het ook al mag wees, maar dat jy sal uitreik, dat ons nie 'n blinde oog sal gooi nie, maar dat ons sal ware kinders van die Here wees, wat sal sorg, wat sal help, wat sal uitreik, wat sal gee, want 'n hand wat gee, 'n hand wat oop is, is ook 'n hand wat weer kan ontvang. En hier sê die woord duidelik, dat as ons vir die armes gee, is dit amper soos 'n lening aan die Here en hy sal ons op die regte tyd ook daarvoor vergoed. So veral in hierdie kersseisoen wil ek jou vra, kom ons maak ons harte en ons hande oop en ons gee waar dit moontlik is en waar ons kan, sodat ander mense ook daardie vreugde kan ervaar. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg om te kan gee. U woord sê so duidelik, saliger is dit om te gee as ook om te ontvang. En ek wil vra, Here, in hierdie tyd waarin ons gaan, in hierdie feesseisoen waarin ons gaan, 'n seisoen wat gaan oor vreugde en vrede en feesvieringe en waar ons dankbaar is dat Jesus vir ons die grootste geskenk ooit was en Jesus vir ons mens kom word het, mag ons ook uit dit uit in hierdie tyd werklik waar gee waar ons kan en waar dit vir ons moontlik is. Here, eerstens wil ons ook vanmiddag vir u kom dankie sê. Ons wil werklik uit ons hart uit kom dankie sê vir u goedheid, u guns, u genade, u voorsiening in ons lewens. Maar ons mag dit nie vir onsself hou nie, Here. Help ons ook om uit te gaan en verder te gee en in mense wat behoeftig is se lewens iewers net 'n verligting te kan bring, Vader, en die goedheid en die genade van die Here te kan bewys, sonder om dit uit te basyn aan 'n wêreld daar buite. Here, lei ons na die regte mense toe.
Lei ons na daardie mense toe wat dit regtig ook nodig het, sodat ons 'n goddelike verskil en impak in hulle lewe ook kan maak. En ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen. Mag die Here jou ryklik seën en mag jy die vreugde daarvan ervaar om te kan gee in oorvloed is 'n gawe van die Here af. Amen.